Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ek is Wiets Behr en hierdie kwartaal fokus ons op die boek van Psalms. Ons is nou by les 10, Lesse uit die verlede. Ons geheeteks is in Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Ek lees weer Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir hierdie geleentheid om 'n studie saam met U te doen. Dankie dat U teenwoordigheid in ons elkeen se harte is. Ek vra dat U hierdie les in ons harte sal skryf en ons sal help om U te verstaan. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Dinsdag, die 5de Maart, 'n bepeinsing van geskiedenis en berou. Die lesie vra dat ons Psalm 106 lees en dan is daar vraag watter geskiedkundige gebeure en hul lesse word in hierdie Psalm beklemtoon. Nou net soos die vorige Psalms roep hierdie Psalm ook die deurslaggewende gebeure in Israëlse geskiedenis tevoorskyn, insluitend die uittog uit Egipte en die woestynsomswervinge, as ook die lewe in Kanaan. Dit beklemtoon ook hulle afskuwelike sondes, sondes wat uiteindelik 'n ballingskapsgeslag voortgebring het. Soos die vorige psalms, wys hierdie een ook op God se getrouheid tot sy verbond van genade, waardeur hy sy volk in die verlede gered het. Vers 45 lees, en hy het tot hulle beswil aan sy verbond gedink en berou gekry na die veelheid van sy goedertierenhede. Dit koester die hoop dat God weer eens sy boetvaardige volk goedgesind sal wees en hulle terugbring uit die nasies waaronder hulle verstrooi was. Vers 47 lees, verlos ons, Here ons God, en versamel ons uit die nasies, dat ons U heilige naam kan loof en ons beroem in U lof. Die vraag van verlossing uit hul teenswoordige omstandighede is nie 'n blote wensdenkery nie, maar eerder smeekbede van geloof en spruit uit die verlossingssekerheid wat op God se reddingsdade van die verlede steun. Vers 1 tot 3 lees, Halleluja, loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wie kan die magtige dade van die Here uitspreek, al sy roem verkondig? Welgeluksalig is hulle wat die reg bewaar, die wat hulle geregtigheid doen. Dit steun ook op die onfeilbaarheid van die Here se getrouheid teenoor die volk. Psalm 106 se terugdink aan Israël se mislukkings vorm 'n integrale deel van die volk se belydenisproses, van beide hul sonde en dat hulle nie beter as hulle voorgeslagte is nie. Die geslag in hierdie Psalm sê selfs dat hulle slegter as hul voorsate is, omdat hulle geweet het wat die gevolg van hulle sondes was en die ongekende geduld en genade wat God aan hulle gegee het, hoewel hulle in die onlangse verlede doelbewus goddeloos bewandel het. As dit die waarheid is wat die volk destyds moes aanvaar, hoeveel te meer vir ons, die hedendaagse gelowige, wat die openbaring van God se karakter en reddende genade in die gestalte van Jesus en sy soendood het. Die goeie nuus in Psalm 106 is dat God se onwankelbare liefde altyd oor die sonde van sy volk triomfeer. Vers 8 tot 10 lees, maar hy het hulle verlos om sy naam ontwil, om sy mag bekend te maak, en hy het die skelsee gedreig, sodat dit opgedroog het, en hulle deur die watervloede laat gaan soos deur 'n woestyn. En hy het hulle verlos uit die hand van die hater, en hulle bevry uit die hand van die vyand. Vers 30, toe het Pineas opgetree en gerig geoefen, en die plaag het opgehou. 43 tot 46, hy het hulle baie keer gered, maar hulle was wederstrewig in hulle voorneme. So het hulle dan weggesink deur 'n ongeregtigheid.
Nogtans het hy hulle benauwdheid aangesien, toe hy hulle smeking gehoor het. En hy het tot hulle beswil aan sy verbond gedink en berou gekry na die veelheid van sy goedertierenhede. En hy het hulle medelee laat vind by almal wat hulle as gevangenis weggevoer het. Die rol wat Moses en Pinehas gespeel het toe hulle die toorn van die Here weggekeer het, wys vir ons hoe gewelddadig betekenisvol Christus se bemiddeling ter wille van gelowiges is. Psalm 106 vers 13. Maar hulle het gou vergeet wat hy gedoen het en nie op sy leiding gewag nie. 'N Vraag ter nagedagte. Hoekom is dit so maklik vir ons om hierdie tragiese fout te herhaal? Kom ons bid saam. Dankie vir hierdie wonderlike les, o Vader. Dankie dat ons kan weet wat U vir ons in die verlede gedoen het, geld vandag ook. Dankie dat ons kan weet, ons kan altyd op U vertrou. Help ons om nie dieselfde foute as ons voorsate te maak nie. Help ons om vorentoe te beweeg en te groei in Christus. Ek bid dat U elkeen persoonlik sal seën, waar ook al hulle is vandag. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer, Godsryke seën.